Goeiedag maats, is lekker om vandag weer saam met julle so te kuier by Nelspruit Suid se kinderkerk. Nou, julle sal onthou, ons het laasweek gepraat van die koninkryk van Israel wat in twee dele opgedeel het, die Noordryk en die Suidryk, of Israel en Juda, soos dit bekend gestaan het in daardie tyd. Nou, na die verdeling van die koninkryk in Israel en Juda, het die tydperk gevolg van morele verval, afgodsdiens, vier hoë gety na die skeuring van die land in die Noord en die Suidryk. En dit kan aan verskeie redes toegeskryf word, maar die vernaamste rede was omdat hulle getrou het met mense van ander volke wat afgode aanbid het. Dit was juis om hierdie rede dat God dit verbied het, maar die volk was ongehoorsaam, die konings was ongehoorsaam. En dan kom profete soos Elia na vore en spreek God se oordeel daarteen uit. En as bewys hiervan doen profete soos Elia kragtige tekens en wonders om die mag van die Here te bewys. Kom ons lees saam uit vandag se teksgedeelte. Maar voor ons dit doen, kom ons bid eers saam. Kom ons sit net so. Here, dankie dat U vandag vir ons weer uit die woord uit leer. Here, help ons om onderskeidingsvermoë te kan hê, om seker te kan maak dat ons nie afgode maak vir allerlei dinge nie, dat U die enigste God is vir wie ons lief is en wie ons aanbid. Here, help ons om so te leef, dat ons nie altyd sal leef om ons eie sin te kry nie, maar dat ons U sal eer, dat U geëer sal word deur die manier hoe ons elke dag leef. Word ook so geëer deur ons samekoms vandag, al is dit ook op 'n anderste manier. Mag U verheerlik word in hierdie week wat op ons wag, deur die manier hoe ons leef en die manier hoe ons eer aan U gaan bring. Ons bid dit in die naam van Jesus ons Here. Amen. Ons skriflesing vanmôre is uit 1 Konings 18 vers 21 wat sê: Elia het voor hulle gaan staan en gesê: Hoe lank gaan julle nog weier om kant te kies? As die Here God is, volg hom, maar as dit Baal is, volg hom. Een van die profete wat in hierdie tyd opgetree het, was Elia. Hy was 'n profeet wat toegewyd was aan God. Elia was glad nie soos die profete van die tyd nie, waar ander profete se boodskappe gekenmerk is deur bemoediging of vermaaning, was die fokus van Elia se boodskappe konfrontasie. Ja, jy het reg gehoor, konflik. Hy het in die guns van God beweeg. Hy het verskeie wonderwerke gedoen en hy was die eerste profeet wat iemand uit die dood opgewek het, selfs voor Jesus. Elia se bediening word gekenmerk deur bonatuurlike wonders en tekens. Van die kragdadige dinge wat God deur Elia gedoen het, of die wonderwerke wat Elia gedoen het, was byvoorbeeld daar was vir 3 jaar geen reën gewees nie. Toe Elia vir koning Agab sê daar gaan geen reën val, behalwe as hy so sê nie, het God dit so laat gebeur. En na hierdie waarskuwing aan koning Agab het God vir Elia beveel om na die Kritsprui te gaan. En daar het God self vir hom gesorg deur kraaie wat soggens en saans vir hom brood en vleis gebring het. Ek meen, hoe cool is dit? Dan is daar die weduwee van Sarfat. Tydens die droogte en die hongersnood het Elia 'n weduwee gevra om vir hom water en kos te gee. Sy was egter eers onwillig, omdat sy net genoeg kos oorgehad het vir haar en haar seun vir een laaste maaltyd. Elia het haar verseker dat God gesê het dat die olie en die meel nie sal opraak in die tyd van die droogte nie. En sy het gemaak soos Elia gevra het, en van toe af was daar vir hulle genoeg om te eet, totdat die droogte verby was. Elia wek ook hierdie weduwee se seun later op wanneer hy sterf. Dieselfde weduwee wie se olie en meel nie opgeraak het nie, sy seun het op 'n dag siek geword en het elke dag agteruit gegaan en uiteindelik het hy gesterf. En die weduwee het by Elia kom huil en sy wou weet of God dan kwaad was vir haar. Elia het die seun na die bokamer toe geneem en hom op die bed neergelê en hy het God gesmeek dat die lewe terugkom in hierdie kind. En God het sy gebed verhoor en so het hierdie kind weer ook lewe gekry. It's amazing hoe God gewerk het deur hierdie profeet Elia. Wanneer ons die verhaal van Elia lees, dan is dit wonderlik om te sien hoe tekens en wonders deel is van sy bediening. Dit klink amper soos iets uit die boek Handelinge. Maar wat belangrik is hier om te weet, is dat Elia dit nie uit eie krag gedoen het, maar dat elke
wonder gebeur deur die krag van God se Gees. Nou in die Ou Testament het God deur sekere mense gewerk. Maar vandag roep God elke gelowige van ons om in die krag van sy Gees te leef, soos ons lees of leer daar in Markus 16 vers 17. God het deur Elia sy krag en majesteit bewys en hy kan dieselfde deur my en deur jou doen. Die vraag is jy bereid om dit te doen? Dit kan ook deur wonderwerke wees, alhoewel dit nie noodwendig so hoef te gebeur nie. God kan ons soos hy wil op baie maniere gebruik om sy majesteit en liefde aan mense te toon. Elia het as profeet opgetree in die Noordryk. Julle onthou ons nou weer, dit was Israel gewees, onder die koningskap van koning Agab. Nou voor Agab was daar 'n hele aantal konings in Israel, sowel as in Juda, wat regeer het sedert Jerobeam en Rehabeam se skering van die ryk. Dit is baie interessant om die geskiedenis in 1 en 2 Konings en 1 en 2 Kronieke te lees. Dit is vol merkwaardige verhale. Sommige konings het die Here gedien, maar ongelukkig het die meeste van hom al weggedraai. Gewoonlik het die mense van Juda en Israel die konings se slegte voorbeeld nagevolg, en wanneer die konings afgodsdiens toegelaat het die volk ook verval. Daar was verskeie afgode soos Moloch, Astarte en Baal. Van hulle heidense praktyke was vreeslik wreed gewees. Die vernaamste afgod van daardie tyd was Baal. Die afgodsdiens het te doen gehad met 'n vrugbaarheidskultus. Die mense het Baal vertrou om hulle boerdery te seën, hulle kuddes te vermeerder en ook om kinders te kry. Nou Agab en Isabel was 'n koningspaar wat glad nie getrou was aan God nie. Die Bybel sê in 1 Konings 16 vers 33, daarna het hy 'n paal wat aan Asiria gewy is opgerig. Hy het die Here, die God van Israel, meer uitgetart as al die konings van Israel voor hom. In baie opsigte verpersoonlik al die konings van Israel en Juda wat afgodsdiens beoefen het. Isabel was 'n Sidoneer, die dogter van 'n heidense koning. Sy wou God se profete uitroei en so ook die ware godsdiens uit Israel, sodat die Baal godsdiens Israel se geloof kon wees. Sy het 'n baie sterk en manipulerende persoonlikheid gehad. En dit was in hierdie tyd dat God vir Elia in die krutspruit laat bly het en daarvoor hom gesorg het. Natuurlik het Agab ook niks van Elia gehou nie. Elia het deur die paleisbestuurder Obadja vir Israel se koning Agab laat weet dat hy terug is nadat die droogte 3 jaar lank geduur het en hy spoorloos verdwyn het. Agab het Elia blameer vir die droogte, maar Elia het Agab tydelik laat verstaan dat hy en sy familie, dat dit hulle is wat die dood oor Israel gebring het weens hulle afgodsdiens. Hy laat die hele Israel by die Kameelberg bymekaar kom en daag die 450 Baal profete uit om Baal se mag te bewys. Hulle moes 'n bul op offerhout plaas en Elia sou dieselfde gedoen het. Nie een van hulle mag die hout self aan die brand gesteek het nie, maar moes tot Baal bid om dit aan die brand te steek. Elia sou tot God bid. Hulle het die heel oggend tot Baal gebid, maar niks het gebeur nie. Hulle het selfs naderhand hulle gesny dat die bloed loop, maar niks het gebeur nie. Teen die aand het Elia die volk om hom laat staan. Hy het beveel dat die hout 3 keer met 4 kruike water nat gegooi word. Toe het hy gebid dat God vuur uit die hemel sal stuur. God het dit gedoen en die hele offer is deur vuur verteer, selfs die klippe. Daarna is al die Baal-profete doodgemaak. Elia het toe tot God gebid dat dit weer sal reën en vir die eerste keer in 3 jaar het die land weer reën gekry. Nou maats, het julle al ooit gehoor van 'n woord manipulasie? Dit kan verskriklik 'n moeilike woord wees en is eintlik 'n lelike ding wanneer iemand anders te manipuleer. Nou, in koningin Isabel se lewe sien ons iets waarvan God glad nie hou nie. En dit is om mag te misbruik en om mense te manipuleer, om selfsugtige agendas uit te voer. In ander woorde, dit wat jy graag wil hê mense moet doen, te laat doen namens jou of vir jou.
Nou koningin Isabel en koning Agab se gierigheid staan in skerp kontras met hierdie toewyding van Elia. Die eerste van alles is dat die volk ook in hulle voetspore gevolg het. Isabel het alles in haar vermoë gedoen om te kry wat sy wou hê. Geen prys was vir haar te hoog nie. Sy was selfs bereid om God se profete dood te maak. En die vraag is, hoe hanteer jy dit as jy nie jou sin kry nie? Wat is jy bereid om te doen om te kry wat jy graag wil hê? God roep ons om 'n lewe van liefde te lewe en manipulasie is glad nie liefde nie. So wat is vir jou die belangrikste? Om jou sin te kry of om vir God te eer? Nou jou antwoord op hierdie vraag sal ook jou gedrag bepaal. Agab en Isabel se selfsug en wreedheid het nog 'n slagoffer geëis. Daar was 'n man met die naam Nabot, wie se wingerd langs die paleis geleë was. Agab het baie van hierdie wingerd gehou en wou met Nabot 'n transaksie aangaan om die wingerd te kry, maar Nabot het geweier. Koning Agab het niks daarvan gehou nie. Hy was sommer baie bedruk hieroor gewees. Toe sy vrou Isabel uitvind hoekom hy so bedruk is, verseker sy hom dat sy 'n plan sal maak. Sy het vir Nabot vals laat beskuldig dat hy God en die koning vervloek het en hy is met klippe doodgegooi. Haar wrede en selfsugtige optrede het God glad nie aangestaan nie en hy het dit veroordeel. Die gevolg? Agab en Isabel, sowel as hulle nageslag, het op 'n baie wrede manier gesterf. God het nie sy mense herderloos gelaat toe hy Elia op 'n radikale manier kom haal het nie. Nee, Elia het in opdrag van God vir Elisa gesalf om as profeet by hom oor te neem. En Elisa is nog 'n besonderse karakter in die storie van God. Hy sit Elia se bediening voort en God doen 'n hele klomp wonderwerke deur hom, nog meer as deur Elia. En die bekendste hiervan is seker waar hy vir Naaman, 'n generaal van Aram, van melaatsheid genees het. Hy het na die dood van Agab voortgegaan om die konings van Israel te bedien met God se woord. So konstant was daar profete gewees, soos Elia en Elisa, wat God se woord aan die volk bedien het, en wat die konings bedien het. Maar die konings en die volk was ongehoorsaam, en hulle het nie geluister na God nie. Maar dit is vir volgende week se kinderkerk, gaan ons 'n bietjie daaroor meer praat. Mag jy hierdie week geseën wees, mag jy regtig waar ervaar hoe die Here se teenwoordigheid by jou en jou gesin is, en hoe hy ook jou sal lei in hierdie week met sy liefde en sy genade en sy verlossing. En mag hy vir jou ryklik seën. Amen.